dat die planeet Aarde in hierdie oomblik waar ons nou hier in die kerk anker sit, is die planeet Aarde in hierdie oomblik besig om te spin om sy eie as teen 'n ewenaarspoed van 1670 kilometer per uur. Verder voeg daarby ons spoed hierdie ruimte in hierdie oomblik teen 'n gemiddelde snelheid van 107373 kilometer per uur. En dis nie net vinniger as die vinnigste koel nie, dis 87 keer vinniger as die spoed van klank wat 1225 kilometer per uur is. So op 'n dag wat jy voel jy het niks gedoen nie, jy het net gesit, geef jouself 'n bietjie krediet, jy het ver gereis. Weet jy hoe ver reis 'n mens in 'n dag se tyd van 24 uur? Jy reis 2,576,952 kilometer per dag deur die ruimte. En ek wil vir julle vra, as dit nie 'n wonderwerk is nie, wat is 'n wonderwerk?